Sondag 9 Augustus is Vrouedag hier in Suid-Afrika. En in Ladybrand Noord blaai ons na die wysheid van Spreuke, veral Spreuke 31, om te kyk hoe lyk 'n knap vrou. Hoe lyk 'n goeie vrou, die ideale vrou volgens Bybelse beginsels. En ek gaan vir jou wys ook hoe hierdie vrou ons samelewings kan verbeter. Hoe so 'n knap, goeie vrou jou huis kan verbeter, jou gesin kan verbeter, jou lewe kan verbeter. En dit alles omdat die Here die wysheid met ons kom deel. Ek sien baie uit om hierdie boodskap met jou te kan deel en vir jou meer te kan vertel van hoe die moderne mens behoort te lyk aan die hand van Spreuke 31. Natuurlik is die Bybel vol van tekste wat ons kan help om te wys hoe ons as Christene behoort te lyk, maar hierdie Spreuke 31 wat eintlik verwerp word deur 'n groot deel in die samelewing omdat dit te oudtyds is, kan vandag vir my en jou verskriklik baie kom beteken. Ek wil jou uitnooi om Sondag saam met ons te kom luister na wat die Here wil kom sê oor hierdie moderne mens. En as jy om een of ander rede nie in die kerk kan wees nie, het ek baie goeie nuus vir jou. Die laaste ruk is ons besig om digitaal te gaan hier in Ladybrand Noord. Ons het 'n klompie trial and errors gehad. Ons het gesien wat werk en wat werk nie. En van eerskomende Sondag af gaan ons digitale dienste heeltemal anders te lyk. So jy wat kerk toe kom, gaan 'n belewenis hê soos wat jy nog altyd gehad het van God se teenwoordigheid, maar as jy dit Sondag mis en dit nie kan bywoon nie, weens watter rede ook al, en jy die geleentheid het om na die diens daarna te kan kyk, gaan hierdie digitale dienste vir jou help om ook so die woord van die Here te hoor en nie uit te mis op dit waarmee ons besig is hier nie. Die Here het my geroep om lig in duisternis te wees. Dis my roeping om sy evangelie te verkondig. En oral waar ek gaan, probeer ek dit doen tot die beste van my vermoë. En ek is regtig opgewonde om die evangelie nou op hierdie manier ook te kan deel. Kyk gerus saam op YouTube of WhatsApp wanneer ons dit deurstuur en volg so dit waarmee ons besig is hier. Ek glo God is besig om 'n groter geloofsgemeenskap te bou en hierdie nuwe generasie wat nou besig is om op te staan, gaan 'n fantastiese generasie wees, een met soveel inligting en een met soveel kennis, maar ons bid vir hart. Mag die Here ook deur Sondag se boodskap vir ons kom wys hoe lyk die moderne Christen, sodat jy in die regte spore kan loop. Vrede vir jou.